Die cookie cutter begin so. Hy gaan agter om jou lyf, om jou arm. En dan terwyl jou arm hier so is, trek hier die hand agter toe en skiet hier die hand vorentoe so. So hy gaan om. Naby die lyf, fliek agter toe met die regterhand, stoot vorentoe met die linkerhand.